Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie opstanding Sondag. Ja, is baie welkom ons eredienste vanoggend 8:00 in Wenen en dan ook 10:00 gesamentlike diens in Mooi Rivier tussen Eskort en Mooi Rivier. Ons wil julle regtig uitnooi kom woon dit by, dit gaan baie kosbaar wees en ons vier die opstanding van ons Here Jesus Christus. Ons gaan natuurlik voort met Esegiël. Ons is besig met baie interessante gedeeltes. Kom ons luister verder. Ons is vanoggend by hoofstuk 41, denk ek. Toe neem hy my na die hoofvertrek van die tempel en meer die afskortingsmure. Dit was 6 L dik aan een kant en 6 L dik aan die ander kant. Nou 6 L is 3,2 meter. Dis nogal dik, nê? Een L is een mate wat hulle gebruik het in die tyd, wat 52,5 centimeter was. So as jy die somme wil gaan doen oor die mate is. Dit was die breedte van die afskortingsmuur. Die breedte van die ingang was 10 L en die symure van die ingang was 5 L aan albei kante. Toe meter die lengte van die bovertrek. Dit was 40 L. Die breedte was 20 L. Daarna gaan hy binnen toe en meet die afskortingsmuur by die ingang. Dit was 2 L dik. Die ingang was 6 L en die symure van die ingang was 7 L. Toe meet hy die lengte van die vertrek. Dit was 20 L. Die breedte aan die voorkant van die bovertrek was ook 20 L. Hy het vir my gesê, dit is die allerheiligste. Hy meet toe die muur van die tempel. Dit was 6 L dik. Die breedte van die sykamers aan alle kante reg rondom die tempel was 4 L. Die sykamers was sykamers op sykamers in 3 verdiepings, 30 van hulle. Reg rondom het die buitemuur van die tempel trapsgewys vernou, sodat daar steenpunte vir die sykamers kon wees en die steenpunte nie in die muur van die tempel sou wees nie. Daar was rondom hoër en hoër meer ruimte vir die sykamers, van die tempel is tot heel bo rondom die sykamers omring. Aan die buitekant was die tempel dus net so breed aan die bokant as aan die onderkant. Een mens kon deur die middelste verdieping na die boonste verdieping opgaan. Ek het gesien dat daar reg rondom die tempel 'n opgeboude terras was, wat as onderbou gedien het vir die sykamers. Dit was 'n volle maatstok hoog, 6 L, tot by die basis van die sykamers. Die buitemuur van die sykamers se dikte was 5 L. Die deel wat oopgelaat was tussen die sykamers van die tempel en ander vertrekke was 20 L breed, al om die tempel. Die ingange na die sykamers was uit die ruimte rondom die tempel. Een ingang aan die noorde kant en een ingang aan die suide kant. Die dikte van die buitemuur by die ingange was oral 5 L. Die gebou aan die weste kant van die tempel was 70 L lank en 90 L breed en was teenoor die ruimte waar toegang beperk is. Die muur van die gebou was rondom 5 L dik. Daarna meet hy toe die tempel. Dit was 100 L lank. Jo, vriende, dit is ongeveer 52,5 meter, nê? Die ruimte waar toegang beperk is, saam met die gebou en sy mure aan die weste kant, was ook 100 L lank. Die breedte van die tempel aan die voorkant, insluitend die ruimte waar toegang beperk is aan die ooste kant, was 100 L. Toe meet hy die breedte van die gebou langs die ruimte waar toegang beperk is, die een aan die agterkant daarvan, saam met die lyste daarvan aan albei kante. Dit was 100 L. Jo, vriende, ons kry verskriklike spul detail oor die tempel, wat ons eintlik nou nie mooi verstaan nie, vir ons nie mooi sin maak nie, maar hoor net die detail waarin die tempel gemeet word, die moeite wat daarmee gedoen word, of vir 'n volk wat in ballingskap is, wat nie meer 'n tempel het nie, te verduidelik, God bring 'n nuwe tempel. Daar is weer hoop en al die gedeeltes wat gespesifiseer word, elkeen met sy eie funksie, wat sê dat die Here ook aan alles dink,
En vir die mense wat daar in die vreemde sit, is daar hoop. Een dag gaan hulle weer in die tempel kan gaan aanbid. Ons vier vandag die graf wat oop is, die Jesus wat opgestaan het. So ons gaan nie 'n tempel gaan soek nie. Ons kom in kerkgebou by mekaar. Jy kan nooit die twee met mekaar vergelyk nie. Maar, mag ons ook hoop vind in die opstanding van die Here Jesus Christus. Amen. Heer Almagtige God, baie dankie ook vir hierdie gedeelte. Al verstaan ons min van dit, weet ons dat dit vir die volk hoop gebring het. En daarom vra ons maar net, Here, dat U ook vir ons sal hoop bring. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, baie dankie. Mag jy 'n baie mooi dag hê. Totsiens.